Ai, goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal by die 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop, ons laaste kwartaal vir 2022. En ons kyk hierdie week na les 1 Opstand in 'n volmaakte heel Alfred 24 tot 30 September. Ons geteks vir hierdie week vind ons in Jesaja 14 vers 12. Hoe het jy uit die hemel geval, o morrister, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, o oorweldiger van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Ek lees weer. Hoe het jy uit die hemel geval, o morrister, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, o oorweldiger van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Kom ons op met gebed. Hemelse Vader, weer eens baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam te kom om u woord te open en daarin te leer. Dankie vir die nuwe kwartaal en hierdie nuwe lesse waarin ons weer 'n naderkyk kan hê na die groot stryd. Ons bid Heer asb. dat U ons sal seën in vandag se les in Jesus se naam. Amen. Daar is hy weer eens baie welkom. Ons is by Sondag 25 September, die skepping, eh betuiging van liefde en dit is vir 25 Desember en as ons na die natuur kyk sal ons sien dat die natuur het ehm um, twee verhale wat die natuur vir ons vertel van beide goed en kwaad kyk byvoorbeeld na roosboom die pragtigste rose wat die rose wat wat die roosboom eh uh, voortbring maar tog bring hierdieselfde roosboom wat hierdie mooi rose wat so lekker ryk voortbring ook dorings voor Ons as ook kyk dat die Amerikaanse voël as uh, hulle noem hom die toukan is een van die mooiste voëls in die wêreld. Maar ehm um, terwyl mense ook jouself kan beïndruk wees met die skoonheid van hierdie voël, is die mens geskok om te sien hoe wreed hierdie voël is en wanneer hy ander voëls se kykens opvreed. En ehm um, selfs met die mens kan ons een oomblik vriendelik wees en die volgende oomblik boosaardig en wreed optree. In Matteus 13 vertel Jesus 'n gelykenis van 'n landbouer en sy werkers sê vir meneer, het u dan nie goeie saad in die land gesaai nie? Waar kry dit dan die onkruid vandaan? En die eienaar antwoord, 'n vyandige mens sê dit gedoen. Nou net so het God die heelal volmaak geskep, maar 'n vyand het dit met raaiselagtige sade van sonde besoedel. Die les vra ons om kyk dan 1 Johannes 4 vers 8 in vers 16 en dan word die volgende vraag gevra. Wat kan die volkomme sekerheid dat God liefde is aan ons sê oor die aard van sy skepkingsaktiwiteite? In 1 Johannes 4 vers 8 lees ons volg. Hy wat nie liefhet nie, het God nie geken nie, want God is liefde en in vers 16 as ons die liefde van God tot ons het leer ken en glo, God is liefde en hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. So hierdie feit dat God liefde is, dit bevat ten minste 3 grondliggende gevolgtrekkings. Eerstens dat liefde kan nie alleen bestaan nie. Daarom weet ons dat God bestaan uit die drie eenheid uit die godheid uit. Want God se liefde word innerlik tussen in die drie persone van die godheid gedeel en uiterlik diere verhouding met alle skepsels en dan tweedens alles wat God doen wat hy doen is uit liefde. Hy kan niks doen as dit nie uit liefdeheid is nie, want God is liefde. So alles wat hy geskaap het, is geskaap uit liefdeheid en sy verlossingsdade getuig ook van sy liefdingsdae, sy, sy sy liefde dat God liefde is. En dan selfs God se strafmaatrels en oordeele spreek van liefde. Ons lees in Korings van die Eeuweblaas 762: Die liefde van God is nie minder in sy geregtigheid as in sy genade uitgedruk nie. Geregtigheid is die grondslag van sy troon en die vrug van sy liefde. En dan derdens, die feit dat God liefde is, sê vir ons dat hy nie die bewerker van sonde kan wees nie, want dit sal in teenoorstelling met sy eie karakter wees. Maar God het werklik nodig gehad om die heelal te skep. Het hy gesien vanuit die perspektief van sy oppermag kan gesê word nee want dit was sy vrywillige keuse maar vanuit die perspektief van sy liefdevolle natuur wat hy, hy heelal geskep het om sy liefde te betoon en hoe wonderlik dat hy sekere vir ons van lewendeskaap het soos die mens wat nie alleenlik op sy liefde kon reageer nie maar ook in staat is om liefde te betoon en te deel nie net met God nie maar ook met ander mense Die vraag aan die einde van die dag: kyk na die geskape wêreld rondom jou. Op watter maniere kan jy God se liefde daarin sien ten spyte van die verwoesting wat sonde veroorsaak het? Hoe kan ons lesse van hoop wat deur die skepping geopenbaar word, daaruit leer? En ek wil u aanmoedig dat u vandag tyd sal spandeer. As u ry in die kar en u sien die pragtige wolke of wanneer u op pad huis toe is en u sonsondergang of wanneer u iewester iets in die natuur sien, om bietjie op te let na die skoonheid en die liefde wat daarin geopenbaar word en mag u dan daardeur ook versterk word. Baie dankie dat u vandag saam met ons gekyk het na vandag se les vir Sondag 25 September. Ehm um, kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les waar ons Hemelse Vader weer 'n kykie kon gekry het na die skepping en u betuiging van liefde iemonse Heer, u liefde getuig oral om ons. En partykeer kyk ons dit mis, Here, want die probleme van die wêreld is so baie. Help ons, Here, asb. om vandag spesiaal wanneer ons u skepping sien, u liefde daarin sal sien en vertroos word en weet ons aanbid 'n God van liefde. Dankie, ons o Vader, vir u liefde en u genade in Jesus se naam. Amen.